Hemelvader, dankie dat ons op hierdie besonderse dag hier by mekaar kan wees, Vadersdag. Here, die belangrikste van alles is dat U ons Vader is. En U se Pa wat ons nooit teleurstel nie, U se Pa wat altyd daar is. Dit maak nie saak waar ons is, wat ons besig is om te doen, U is daar. En dankie dat U vir ons gaan help en dat U vir ons gaan onderneem en vir ons gaan seën op wonderlike wyses. U is getrou en ons weet, Jesus, dat U is in beheer en dankie dat U elke pappa vandag spesiaal gaan laat voel en vir elke pappa net weer gaan sê hoe belangrik hy vir U is. Dankie vir die grootheid, Vader, die lof en die ere kom U toe. Amen. Kom ons neem ons se plekke, baie dankie broeder en suster. So, ons het 'n hele program ook later vir al ons paas, ons gaan vir elke pa geskenkie of 2 of 3 ook gee, so dit gaan ook nog awesome wees. Ek sien as daarom smaals, jy gaan 'n persent kry, hoor. My dag het eintlik baie hartseer begin. Want toe ek net voor ek op die verhoog ingekom het ek saam met 'n sussie daar agter gestaan en dan net gedruk, want sy was besig om te huil. Dis Vadersdag en haar pa se nie hier nie. Dis rof. En toe kon ek daarom vir sy moenie worry nie, hier's daarom 'n pa, jy weet, pa stoor, ek's 'n pa man. Ag, toe kon ek net haar vasdruk en weet jy, dit is vir my wonderlik. En ek het nou vanoggend, toe ek nou so oor die gehoor kyk, toe mis ek nou 'n paar paas wat nie weer hier gaan wees. Ek het hierdie jaar alreeds, en gister toe het iemand dit eers eintlik vir my gesê, ek het alreeds 52 begrafnisse gehad, en ek bedoel, as net 52 weke in die jaar. En ons is nog nie oor die helfte van die jaar nie. En toe ek weer gaan loer, 80% van hulle was paas. 80% van die begrafnisse wat ek gedoen het, was van paas. En dit is baie hartseer. Jy weet, vanoggend lê oom Louis Marsburg ook baie ernstig in die hospitaal. Die dokters gaan môre besluit wat hulle gaan doen. En die afgelope tyd het ek redelik tyd met hom spandeer. Elke Saterdagoggend hom gaan optel by die huis. Hy was elke bituur hier en nou skielik is hy ook nie meer hier nie. Hy was Woensdae hier, was Sondag hier en nou is hy nie meer hier nie. Hy is in die hospitaal baie ernstig. Dis mense, dis paas wat weet impak op ons lewe gemaak het. En Tannie Susan, soos dit nou moes gebeur, toe een van oom Dirk se foto's ook nou weer opgekom en want hy was ook soos 'n pa-figuur vir my. Ek het baie nooi paadjies saam hom ook gestap van sy bekering, maar ek hom gedoop het en hy gedoop is met die Heilige Gees en hoe die Here vir hom ook onderneem het en toe moes ek hom ook begrawe. Dit klink so unfair, jy weet, my stap hierdie paaie saam met mense en hulle kom by die Here uit en daar gebeur soveel goed in hulle lewens en skielik is hulle nie meer daar nie. Dit klink so asof dit nie reg is nie. En tog, ek gun hulle dit, want ek weet, die wat by die Here uitgekom het, is by die Here. En hulle sal nie wil terugkom na al die nonsens hieronder. Maar God is getrou, en hy dra ons deur, en ek wil spesifiek met paas praat, maar ek wil eintlik met almal van julle praat, want hierdie week toe, kom 'n kind weer na my toe, en ek druk haar vas, en ek soen vir haar op die wang, en jy weet, as jy die volgende woorde hoor, dan wil jy net begin huil. Pastoor, ek wens jy was my pa. Want my pa is nie daar nie. My pa is daar nie belang in my nie. My pa bel my nie, my pa kom nie meer by my nie, hy maak of ek nie my lewe nie. Jy is dan maar sleg as iemand na jou toe kom en sê, ek wens jy was my pa.
Want sien, oor die algemeen, hierdie wêreldse konsep van 'n pa is, ek is jou biologiese pa, so jy moet my respekteer, luister, respek word verdien. 'n Sperre maak jou nie 'n pa nie. Maar as jy die Here dien en 'n voorbeeld stel vir jou kind, dit maak jou 'n pa. En dis die groot verskil wat daar is tussen die wêreldse konsep van 'n pa, want baie biologiese pa is nie die term pa werd nie. En 'n pa wat regtig daar is vir sy kinders, die pad stap, voorstap, priester, profeet en koning van sy huis is. En ek gaan vanoggend met u praat oor 'n gedeelte, 'n vader na God se hart, 'n pa na God se hart. En ek wil hê, u moet volg vanoggend en net hoor wat sê die Here ook vir jou as pa. Maar wie wat selfs vir jou wat 'n pa het of miskien nie meer 'n pa het nie, en 'n pa figuur soek. Jy weet, ons soek baie keer goed in paas wat ons so graag wil hê, maar ons kry dit nie. En vanoggend kan jy net sien hoe God ons pa teenoor ons is. En dis hoe ons moet optree. Dis hoe ons as paas moet optree. Ek lees uit Psalm 128 vers 1 tot 4 en volg my hierdie besonderse gedeelte, is 'n bedevaartslied. En kyk wat sê hy, welgeluksalig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weë wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet, gelukkig is jy. Dit gaan met jou goed. Vers 3, jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis, jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Vers 4, kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Nou dis die belangrikste, die kernpunt vandag is Vadersdag gaan oor God se ontwerp vir vaderskap. En dis heeltemal in kontras met wat die wêreld ons leer. Heeltemal. Weet jy, ons kom gereeld op by skole waar ons help met krisisberadings en selfs by die kerk, by die praktyk hierso. Ek sien verskriklik baie kinders en veral as ek 'n kind eerste keer sien, is daar 'n paar goed wat ek onmiddellik oplet. Weet jy dat 99% van ons kinders wat deur trauma gaan, is juis 'n pa wat afwesig is? 99%. Pa is nie daar nie. En maar jy kan die pa ook wees nie, dis die probleem, jy probeer, maar jy kan nie. Want 'n kind het 'n pa figuur nodig, anders te gaan hulle nooit die verhouding met God verstaan nie. Want sodra jy sê God is jou pappa, ag my pappa wil niks met my te doen nie, kan jy sien die beeld wat daar geskep word by 'n kind. Dan kan jy nie daai invalshoek gebruik van God is jou pa nie, want my pa is nie daar nie, so, jy weet, ek het hierdie verskriklike verkeerde konsep van pa. En dis die groot probleem, en dis die meeste mense het hierdie konsep probleem, omdat my pa nie daar is nie, sukkel hulle om hierdie konsep van God as pa te verstaan. Omdat hierdie wêreldse pa misluk in dit wat hy moet doen. Hierdie wêreldse pa is nie daar nie. Nou ek het gisterand, was ek by my kleinkind by 'n koor optrede, kan jy glo op 'n Saterdag aand. En nie waar nie, ons moes midstream toe. Maar wie wat my hart het so gemaak toe daai seentjie op die verhoog is. En hy sing daar saam met daai koor, onthou hy's graad R. En op 'n stadium moes hy so 'n balloon opsit van I do, en jong, dit was vir hom net hierdie awesome oomblik. En nou sit sy pa in Amerika. My oupa was daarom daar, en toe ek nou klaar is, toe hy nou klaar is, en ek sien hom, toe sê ek vir hom, wow, oupa is so trots op jou, daai kind se gesig. Sy pa kan ongelukkig nie face to face, net op video call het vir hom sê,
Maar oupa was daar om 'n drukkie te gee en te sê, "Wow, ek is so trots op jou. Jy het so mooi gedoen en hy is net die man, hy het." En val toe ons nou praat, dis 'n redelike groot koor, ek dink as 40 in die koor, daar rond. Daar's net 3 seentjies en hy is een van hulle en hy is 'n man. Toe sê ek, jy's 'n gelukkige man met so baie kuls om jou. En hy smaal van oor tot oor, maar kan jy sien, daai aanmoediging, ons kinders wil dit hoor. Want baie paas is net om te beklei en te verskree. Partykeer is dit nodig om so 'n bietjie streng te wees en dissipline toe te pas, maar wie wat, ons kan dit nie heeldag aldag doen nie. Ek het nou een ding geleer, en as jy 'n ouma en oupa is, gaan jy nou kan identifiseer met my. Ek was redelik streng met my kinders. Annika, dit was mos so waar sy. Ek dink sy is landsaam, maar in elk geval. Ek was baie streng met hulle, maar my kleinkinders, hulle kan niks verkeerd doen. En hierdie kinders is kwaad. Jy kan nie dit toelaat nie, ek sê ek kan, ek's 'n oupa. Want as pa het ek 'n ander werk. Maar weet jy, nou kom kry ek met oupas te doen wat nou pa ook figuur moet speel in hulle kleinkind se lewe. En ek praat op pertinent van paas wat nie belangstel in hulle kinders nie, of vir een of ander rede nie meer daar wil wees. En nou moet 'n oupa skielik pa ook wees, dis moeilik, dis nie so maklik. Ek en jy moet weet, ons pa het ons lief en hy gee om vir ons en hy's altyd daar vir ons. En ek praat van ons hemelse pa. Ons wêreldse pa stel ons partykeer miskien so 'n bietjie te leer, maar wie wat, God sal ons nooit teleurstel. Daai pa is altyd daar. Inteendeel, daai pa gee so omdat hy sy enige gebore seun vir ons gegee het, sodat ons lewe kan hê. Dis nou 'n pa wat bereid is om enigiets te doen. En ja, ek is bereid om enigiets vir my kinders te doen en hulle weet dit, maar ek is bereid om nog meer te doen vir my kleinkinders en dit weet my kinders ook. Maar daai pa, daai hemelse pa, en dit gaan vir my net terug na vers 4 toe, het gaan vir my net terug na daai vers wat sê, kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Dis die belangrikste ding wat ek en jy as pa ooit kan doen, om die Here te vrees, die Here te dien, vir die Here te lewe. En daai vrees beteken niks van bang wees nie. Dit gaan oor om God te vrees. So ons moet wegkom van daai kontras wat hierdie wêreld vir ons wil gee van wat 'n pa is. Nee, ek gaan wees wat God wil hê ek moet wees. Nou die sleutelgedagte voor ek by die eerste punt gaan kom is, God soek beskikbare, nie volmaakte vaders nie. Ek is definitief nie 'n volmaakte vader en jy's ook nie. Al dink jy dat die son uit jou uitskyn as pa. Daar's net een volmaakte pa en dis ons hemelse Vader. So ek en jy gaan foute maak. Op Psalm 128 vers 1 sê, gelukkig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weë wandel. Nou die kern hierdie gesin se grootste behoefte is 'n vader wat die Here dien. Want sien, kinders leer deur voorbeeld, pa se gebed, pa se woordliefde en pa se eerbied. En die probleem is, ek kry soveel paas wat vir hulle kinders sê, jy moet doen wat ek sê, nie doen wat ek doen nie. Luister, dis waar die probleem is. Ek het hierdie voorbeeld al gebruik en ek kry het gereeld. Ek kan nie glo wat se woorde klein kindertjies kan gebruik nie. Dis die verskriklikste woorde, dan sê ek, waar het jy dit geleer? Nee, my pa. Ek sê, en is jou pa happy dat jy daai woord gebruik? Nee, my pa wil my al doodslaan. Ek sê, maar hy gebruik het dan.
Miskien moet jy my roep dat ek hom half doodslaan. Het ek nou iets gedoen? Wie het ja gesê? Het hy ja gesê? I rest my case. Ek doen een aand huisbesoek. Maar toe ek inkom, toe ruik ek nou die drank, maar jy weet, omdat ek nou nie drink nie, ek ruik hierdie goed op 'n myl. En ek sien die laaitjie is al om pa se stoel, al om sy stoel. Maar nou los ek dit nou op 'n stadium, sê hy net vir sy pa, pa, pas op, jy gaan jou brandy omstamp. Die pa sit daar met 'n rooi gesig en ek smaal maar net. Ek doen op 'n ander slag huisbesoek. En ek vra vir die kids, so 3 laaitjies waar daar sit, ek sê vir hulle, vertel vir oom pastoor, wat gaan in hierdie huis aan? En die middelste laaitjie, so rooi kop laaitjie. Hy sê, my pa drink bier en dan vloek my ma en my pa. En ma en pa sit daar met hierdie rooi gesigte, hey, as ek wil weet wat in die huis ingaan, ek vra net jou kind. Want hulle is daarom maar oop en hulle praat daarom maar die waarheid. Kom ons wees die regte voorbeeld. Kom ons wees die voorbeeld wat God wil hê ons moet wees. Dat dit sal gaan oor hierdie pa wat altyd daar is. En jy moet vir jouself die vraag vra dan. Is ek die pa wat die Here wil hê ek moet wees? Is ek die voorbeeld? Wie is ek vir my kinders? Wie is ek vir my kinders? Efesiërs 6 vers 4 sê, en ekskuus, daai eerste punt het gegaan oor 'n vader moet eers 'n man van God wees. So die toepassing is, wie is ek vir my kinders? Die tweede punt gaan oor, 'n vader is die geestelike leier van die huis. Efesiërs 6 vers 4 sê, en vaders, moenie julle kinders vertoren nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. Ek sien 'n man in die week, en hy's alkoholist. En ek sê vir hom, why? Nee, ek het by my pa geleer. Ek sê, maar hoekom het jy geluister? Nee, maar my pa is mos nou die voorbeeld vir my, en is waar. Alhoewel, as my pa verkeerde keuse gemaak het, kan ek mos die regte een doen. Kan ons nie elke keer sê is my pa nie, maar ja, paas, die probleem is ons voorbeeld is nie altyd reg nie. En die vaders, julle moenie julle kinders vertoren nie. Voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. En broers en susters, ek weet wat die wet sê, en as ek nou in die moeilikheid kom oor hierdie uitspraak, maar die pad na 'n kind se ore loop deur sy boude. En dit is 'n Bybelse konsep, so by the way. Tug die wat jy lief het. Ek kan nie verstaan dat te gaan oor, ag my ou dogtertjie is okay. Jy het nou so verkeerd gedoen, maar is okay, pa's baie lief vir jou. In plaas dat jy sê, kom hier, doe. Wie wat ek het dit gedoen, want ek's lief vir jou, ek wil nie jy moet verkeerd doen. Ek het nog steeds die liefde oorgedra, maar ook die regte ding. Ek het nie gesê, dis okay nie. En dis die probleem wat ons het. Ons moet teruggaan na die woord toe, ons moet kyk wat sê die woord. En luister, ek het nie gesê, sal jou kind dood nie, dis nie wat ek gesê het nie. Ek het gesê, tig jou kind. Nou rapsie 1, 2, 10, dit kan werk. Sien, as Thys meer gelooi was toe hy klein was, as jy nie nou met al die moeilikheid gesikkel nie, maar Sjenay. Sjenay maak net so. Ek en jy
moet weet, ons moet die Here dien. En ons moet in die tug en vermaning van die Here optree. Dis wat God wil hê. Dis wat God van ons verwag. En kom ons doen daai regte ding, broeder en suster. Daai tug en vermaning van die Here, dat ons dit sal doen. Josua 24 vers 15, ons praat nog steeds oor die Vader as die geestelike leier van die huis. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Of die gode wat julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Maar Josua sê, ek en my huis, ons gaan die Here dien. Dis die keuse wat ons moet maak. Nou die kern hier is, as ons praat van die Vader, die geestelike leier van sy huis is, 'n vader moet priester, die ou vertaling sê priester, profeet en koning van sy huis wees. Hy moet priester wees, hy moet beskermer wees, hy moet leier wees. Nie 'n diktator nie, maar hy moet verantwoordelikheid hê. Hy neem leiding in gebed, in kerk, in Bybel. Weet jy, my pa en ma is hier, maar my pa spesifiek wat nou 91 word hierdie jaar. Ek as kind het groot geword in die kerk. As ek vir julle sê, ek was omtrent elke aand by die kerk, oordryf ek. En weet julle wat, dit het my gemaak wie ek is. Want ek het getrouheid geleer by my pa en by my ma. Ek het gesien wat het is om die Here te dien, by hulle. Ja, my pa en ma het 'n belofte gemaak toe ek gebore is, nadat hulle 10 jaar vir my moes wag, want ek het net besluit ek kom nie. Het hulle gesê, ons gaan ons kind groot maak in die vrese van die Here. My pa sal op 'n stadium, sal ons nog 'n podcast hê, ek sal dit graag wil doen, waar hy so 'n bietjie gaan gesels oor sy verlede, want hy praat nie baie daaroor nie, maar kyk, hy kon drink, en hy kon party, want hy kon lekker trekklavier speel, so hy was die middelpunt van parties. Gelukkig voor ek gebore is. Jy sien, ek en jy kan keuses maak om te sê, ek wil die Here dien. Ek kan 'n keuse maak om te sê, ek gaan die pad saam met die Here stap. Dat my kinders by my kan leer wat dit is om die Here te dien. Wie, hoekom baie mense in die kerk toe kom nie, want pa en ma het hulle gedwing om kerk toe te kom, en by die huis was pa en ma nie soos hulle in die kerk was. En dis wat hulle afsit vir die kerk. Want pa en ma kom sit met hulle mombakkies daar maar by die huis, haal hulle dit af. Want in die kerk sit hulle die mombakkie van die engel op, en by die huis is hulle hom afhaal, is die duiwel self. Dis die probleem. Dis 'n probleem. Pa, jy moet die Here dien. Jy moet daai verantwoordelikheid neem om te sê, ek gaan die geestelike leier van die huis wees. Weet, ons het donderdag vir ons broer Willem begrawe. Dit was verskriklik emosioneel, want Konrad het alle emosionele goed gaan uithaal en is reg. Hy het gepraat oor al hierdie goed. Luister gou, hy was die enigste lidmaat in die gemeente, wat elke liewe dag by die kerk was. Want hy was maandagaande, was hy by die Bible College gewees. Dinsdag was hy by Veritas 3 gewees. Woensdag was hy by die Silwer Kroon. Donderdagaande was hy by die voorbidders en woensdagaande by Veritas gewees. Vrydag was gewoonlik die dag wat hy die gras kom sny hier by die kerk. Saterdagoggend was hy by die vroeë oggend bid en Sondag was hy by die diens. Dis die nalatenskap wat hy los vir sy gesin. Te sê, ek en my huis, ons gaan die Here dien en ek sal die voorbeeld stel. Ek gesels in die week met 'n vrou,
Sy vrou, hoekom kom in die kerk toe? Nee, dit raak nou te koud. Ek sê, dink jy nie, ek kry ook koud nie. Ja, maar ek is nie lus om sonnaoggende op te staan nie. Ek sê, maar dink jy, ek wil sonnaoggende opstaan? Maar ek neem die keuse om het te doen, hou op om verskonings te maak. My kind is te lastig. Luister, leer daai kind. Is ek verkeerd? Julle, ek gaan my ma se sonnesie uitbring, sy het so lang naald teen haar hoed gehad. Julle, ek en my sussie het nadat ons 'n spellekussing gelyk. Maar ons het geleer. Die enigste een wat dit ontduik het, was Piet gewees. Want toe was hulle al te moeg, jy sien. Maar kan julle hoor? As 'n broer in ons gemeente gewees, jare terug, ek was nog 'n tiener gewees, dit was vir my skreeusnaaks, ek onthou dit tot vandag toe. Die laaitjie was woelig en die paas uit, en gewoonlik dan gaan sien hy die seentjie reg. Wys hom die regte pad. Maar na so rukkie kom hulle terug. En wie wat, 'n kind weet mos nou nie van etiek en sulke goed, en hy sê hard daar agter, julle dink my pa het my gaan voeter, ons het in die blomme gaan piep. Julle, nie wanneer, nie tydens die pastoor se preek. As ek mooi onthou het die pastoor maar amen gesê, want dit het gehelp hy verder gepreek. Wie wat as jy jou kind lief het, wys hom wat die regte ding is om te doen. Wie as babetjies het ons onder die banke gelê en slaap, want ons dienste was nie uur en 'n half soos vandag nie. Daai tyd het ons sommer 3-4 ure kerk gehou. En partykeer nog langer. Maar ons het geleer om in die huis van die Here te wees. En ons het groot geword in die huis van die Here. Want Hebreërs 10 vers 25 sê, moenie die onderlinge byeenkomste nalat, soos op baie van julle die gewoonte het om dit te doen nie. Want dit raak 'n gewoonte om dit nie te doen nie. Ek sou ook graag vanoggend in my bed wou lê en die kerk op die foon volg. Skus, ek pik nie op julle wat kyk nie, hoor. Maar regtig, ons moet begin voorbeeld stel vir mense. Voorbeeld stel vir ons kinders. En ons het leiding neem in daardie gebed. Die kerk, die Bybel. En vir mense, vir ons kinders wys wat die regte ding is om te doen. Maar dis wat God verwag. Derdens kyk ons 'n Vader bou deur sy voorbeeld. Spreuke 20 vers 7 sê, wie in sy regskaapenheid wandel as 'n regverdige, gelukkig is sy kinders na hom. So 'n Vader bou deur sy voorbeeld. Die kern hier is karakter en integriteit is die grootste erfenis. As ek verkeerde karakter en integriteit het ek eintlik niks oor nie. Kinders onthou karakter, liefde, reaksies. En daar is 'n illustrasie, 'n horlosie kan nie herstel wat hy nie besit nie. En wie wat, ons kan nie iets herstel wat ons nie meer het nie. Soos ek en jy nie integriteit en karakter het nie, kan ons dit nie herstel nie. Ons moet eerder weer begin bou daaraan van die begin af. Want hoe kan ons iets herstel wat ons nie het nie? En baie mense sê, ek gaan dit nou herstel. Luister, as jy dit nie het nie, kan jy dit nie herstel nie, so gaan kry dit. Matteus 3 vers 17, en ons kom by punt 4, 'n vader moet liefde demonstreer. En dan kom 'n stem uit die hemel wat sê, dis my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Nou kinders, luister gou hier, kinders moet liefde hoor
voel en beleef. Ek soek gou 'n kind hierso, wag. Het ek gou pik hierso. Ja, ek gaan op haar pik. Kom staan gou hier by my. Ek wil gou vir julle iets wys. En ek hoop jy so nie, maar luister nou hierso. Kyk. Jy sê nou vir my, ek sê jou pa. Pa, hoekom wys jy nooit vir my, jy is lief vir my nie? Man, ek het jou mos lief, gaan sit man. Dis my kind, ek is jammer. Weet jy wat, ek het jou lief. Vang tips hierso. Want kinders moet liefde hoor, voel en beleef. En raai wat? Sy het dit gehoor, sy het dit gevoel en sy het dit beleef. As wat ek net vir haar gesê het, maar jy weet mos ek het jou lief. Kyk, ek het nou al geleer in die huwelik om die naastrik te trap. Want as my vrou kom met dit, dan loop ons op kool. Dan moet jy so versigtig wees, frikkes. So kinders moet liefde hoor, voel en beleef. En dis hoe ons moet optree. Weet jy hoeveel paas wil nie hulle kinders druk nie, want dis hoe ek groot geword het nie. Luister man, word dan reg groot nou. Maak jou kinders reg groot, hulle het behoefte aan dit. En doen die regte ding. 'n Vader moet demonstreer deur te sê ek is lief vir jou, ek is trots op jou, ek bid vir jou. Ek het nou die dag 'n kind in my kantoor gehad vir berading. Gaan deur baie groot stryd en ek het iets gevang daar by haar toe ek nou vir haar bid. Wie wat sy woorde aan my na die tyd? Pastoor, my ma en pa het dit nog nooit gedoen met my. Nog nooit. Voel jy jou kind moet hierdie goed beleef, voel en ervaar, as jy dit nie gaan doen nie? Jy weet mos ek jou lief. Luister, ek weet dit nie, ek wil dit ervaar. Jy weet dit miskien, maar wys dit. Nou maar ek sê 'n drukkerige ou nie. Luister, as ek kom by jou kinders met jy drukkerig begin raak. En as jy 'n vrou het, jy moet dit maar begin doen, broer. Shamain, het jy gehoor? Vyftens, God is ook die volmaakte Vader. Psalm 68 vers 6 sê, 'n Vader van die wese en 'n regter van die weduwees is God in sy heilige woning. Die kern hier by God is die volmaakte Vader is dit, God verlaat my nooit nie, hy bly getrou. Hy is Vader van die wese en hy is die regter van die weduwees. Hoor hier, hy is Vader van die wese, hy sê ook, ek het juist gekom vir die weduwee en die wees. Ek het dit vir Tannie Ansie hierdie week gesê, is ek reg? Ek het dit vir haar gesê. Ek het ook vir haar gesê, as so niemand so lekker soos 'n weduwee nie, maar ek het vir haar gesê, God sê in sy woord, ek het juist gekom vir die weduwee en die wees. Want hy is die Vader van die weduwee en die wees. Hy is die Vader van die wees, hy is die regter van die weduwees. Hy is daar vir julle. Hy is daar vir elkeen van ons. Nou die grootste vaderfiguur in die Bybel, Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou wat is die kern hier? Ware vaderskap is opofferende liefde. Ek moet bereid wees om op te offer. Ware liefde offer op. Ware liefde sê daar,
Ek is daar vir jou. Ek sal daar vir jou wees, al gaan dit hoe rof. Is ons daar? Ek sien baie van julle het al half trane in julle oë. My pa was nie so nie, of my pa was afwesig. Luister, God was al die tyd vir jou daar. En dis wat jy moet besef. Ons aardse mense gaan ons teleurstel, maar God sal ons nooit teleurstel nie. Want die grootste vaderfiguur sê, ons hemelse Vader gee vir ons sy seun. En die kern is, die wêreld het godvreesende vaders nodig. Nou wat moet ons doen? Ons moet God eerste stel, die gesin geestelik lei, ons moet karakter uitleef, ons moet liefde toon, en ons moet Jesus volg. Dis wat ons moet doen. En ek kom terug na die vers wat ons nou aangehaal het in Josua 24 vers 15, waar Josua gesê het, julle moet nou maar 'n keuse maak, van die vorige afgode, maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Ek en my huis gaan die pad van die Here stap. So God roep vaders om getrou te wees. En die uitnodiging van môre is, neem jy daai besluit, pa, ek en my huis, ons gaan die Here dien. En vir julle wat inkyk ook, neem daai besluit, ek en my huis, ons gaan die Here dien. Ons gaan doen wat die Here sê. Ons gaan gehoorsaam wees aan die stem van die Here. En weet julle, ek wil net iets vanoggend doen, voor ons gaan oorgaan na die program vir ons vaders toe. Wil al die pa's wat vanoggend hier is, nie net gou vir my opstaan nie, asseblief. As jy 'n pa is, staan vir my. Al die pa's. Kyk, as jy oupa is jy ook 'n pa, hoor, ek sê dit maar net. Al die pa's. En Annika, ek wil hê jy moet vir hierdie pa's kom bid vanoggend. Want jy gaan die program verder lei. En as iemand daar naby 'n pa is, asseblief, dan moet ten minste net een wees wat so hand op die pa gaan lê. Lê asseblief julle hande op die pa's. En kom ons gaan hulle seën vanoggend in die naam van die Here. Vanoggend gaan ons iets spesiaals doen. Ek moet gou getuig. Ek wil hierdie vir julle sê, want dit was vir my so awesome. Ek was gister genooi na 'n man se 50ste verjaardag partytjie. En dit was vir my so awesome. Weet jy hoekom is ek genooi gewees? Want hulle wou gehad het, ek moes hom salf en vir hom bid op sy 50ste verjaarsdag. So voor al die mense, en daar was rowwe ouens daar. Toe salf ek kom en ek bid vir hom. En wie wat het ek gesê? Al die mense kom, ons gaan hom nou seën in die naam van die Here. Want dit is die beste wat ons ooit kan doen. Dit wat ons nou gaan doen, is die beste wat ons ooit vir jou kan doen, pa, is om jou nou te seën in die naam van die Here. Ek gaan vra dat julle elkeen gou by 'n pa gaan staan, asseblief. Julle kan ook opstaan, die pa's, julle weet nou wie hulle, maar sorg daar nie een pa alleen is nie. Ag, al is dit sy vrou wat die hande op lê. Dis oukei. My kind gaan haar hand op my lê. En kom ons gaan saam bid en ons Ek sê wat se hand op lê nie. Kom ons gaan vir elke pa nou bid. Dat elke pa iemand wat by hom is? Elke pappa? OK. Kom ons gaan saam bid. Hemelvader, ek wil vanoggend kom en elke liewe pappa wat hier is aan U opdra. Here, elke pappa wat ook kyk, wat nie hier is nie, Here, ons wil vanoggend net dankie sê. Dankie vir pa's. Here, ek wil ook bid vir die pa's wat nie meer hier is nie. Here, dankie vir hulle nalatenskap, Here. Die impak wat hulle op ons lewens gehad het. Here, om 'n pa te wees is nie maklik nie. Maar ek bid dat elke pa vandag hulle oë sal lig na U toe. Ons groot pa, Here. Here, ek wil bid dat U hulle voete sal seën, dat hulle in die weë sal loop, Here. Dat U hulle hande sal seën, dat hulle gesin sal opdra na U elke dag en nie verswak nie, Here. En Here, versterk hulle denke, elke besluit wat hulle maak vir hulle familie, goeie besluite sal wees.
Here, ek wil bid vir elke pa wat onder druk is, Here, wat die lewe net ervaar en hoe moeilik dit is, Here, dat U hulle sal versterk en hulle sal opdra. Here, dat hulle nie moed sal verloor nie, Here. Here, omvou elke papa vanoggend met genade en liefde, Here. Here, dankie vir die goedheid en dankie vir die grootheid en dankie vir die beloftes wat U vir ons in U woord gegee het. En Here, dankie vir die woord wat vir ons 'n roadmap is van hoe om ons kinders groot te maak, Here. En ek bid vandag dat elke pa, elke dag hulle self sal versterk in U woord, Here. Ek bid dat U hulle trane sal afvee, Here. En Here, dat U hulle sal opdra om herders van hulle huise te wees. En Here, dat hulle, as hulle nog nie het nie, van vandag af saam sal kan sê, ek en my huis, ons sal die Here dien, en dat hulle voor sal loop, en U sal volg, Here, en dat hulle gesin saam met hulle sal volg. Dankie vir paas, Here, en dankie vir U. Amen. Kom maar, se plekke neem, ek gaan dan vir Annika gee, ons gaan nou 'n program vir die paas hê, ons gaan 'n paar goedjies vir julle doen, met julle doen, vir julle ook 'n paar dingetjies gee, ons sal nou die kinderkerk ook kry, hulle gaan ook inkom, hulle het ook 'n klompie goed gedoen, Oom Jan wil oom gou iets sê, of vra. Ekke, nou oom, wat van my? Nou kom ek nou vir julle iets vertel. Ons sit in die kerk, toe ons sulke jong mense was, en hy, 'n jong laitiekie, en sy ma, Tannie Kitty, of Kitty vir my, trek haar hoedspeld vir hom so iets, en sy wys vir hom, want hy wil nie stil sit nie. En hy skui so met sy boude, en hy klim so op my vrou se skoot. Dan moet my vrou vir hom skerm. Kom ek sê net vir julle, oom Jan is jaloers, want sy vrou Tannie Mimpie het my leer soen. Wat is Dankie, oom Jan. Nou, voor ons begin, Pastor Andries, ek kan maar jou sitplek inneem. Ek gaan nou, Ek gaan laat die kinderkerk gou so lank inkom, al die maatjies, dat hulle hierso kom sit. Eerstens gaan ons Agape toneelgroep, is julle reg? Okay, julle kan gou reg maak, terwyl die maatjies ook inkom, gaan hulle gou hierso sit. Ons toneelgroep het vir ons die mooiste mimiek wat hulle vir ons gaan doen. So ons gee gou vir hulle geleentheid en al die maatjies om in te kom, ons het 'n paar goedjies. Het julle genoeg sweeties vir ons almal ook gebring? Om te deel, ons almal sit hier en eet so lekker. Dit was ook wel ons kinderkerk afsluiting vandag, die skole sluit. Yes! Is julle bly die skole sluit? Ouers, is julle bly die skole sluit? Okay. Is julle reg? Kom hulle. Okay, wag net gou vir hulle twee. Dan gaan ons aangaan. Ag, en ons wil net vanoggend bietjie al ons paas bederf. Soos wat ek in my gebed gesê het, ek dink om pa te wees is een van die moeilikste werke wat 'n persoon kan hê. Want ek dink eendag as jy daar voor die Here moet staan, gaan die Here jou vra, wat het jy gedoen met die vrou wat ek vir jou gegee het? Wat het jy gedoen met die kinders wat ek vir jou gegee het? En jy gaan voor die Here moet staan en vir hom moet verduidelik. En ons is dankbaar vir ons paas, dat julle ons so mooi lei en so mooi help. En kyk, ek wil nou nie weggee nie, maar ek word nou al 30 die jaar, nee. En ek kom net agter hoe ouer ek word, dit maak nie saak hoe oud jy is nie, jou pappa bly jou pappa. En ek wil ook net vir elkeen hierso wat sy pappas nie meer hier is nie. Dit is moeilik en 'n mens voel dit as 'n pa nie meer daar is nie. En ons harte gaan uit vir julle ook vanoggend, want dit is nie maklik nie. Maar kom ons gee nou kans vir ons mimiekgroep.
Hulle gaan vir ons 'n mooi toneel doen. Dankie julle. Jy glimlag so breed as jy my vriendelik groet. Jy lyk tog so selfversekerd. Met die wêreld aan jou voete, voel jy soos 'n reus, bly die lewe 'n fees. As teëspoed jou tref, dan skeel dit jou min. Dit lyk of jy dans as jy loop. Ek kon dit nooit verstaan nie. Ek moes die antwoord hê, en toe hoor ek jou sê, my pa is die koning van die heelal, jy weet, en kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek is die koning se kind, ja dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, self die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning, onthou. Hoe moes ek nou voel? Ek wens ek was jy, maar ek's net 'n gewone ou. Dit klink so onregverdig om 'n koning te hê vir wie jy pa kan sê. Toe jy my genooi, jy sê kom luister nou mooi. Hoe kan jy toch so gauw vergeet? Ons is mede erfgename. En toe ek my kon kry, toe sê jy vir my, jou pa is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil, jy moet dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Jy's die koning se kind, man, dit maak jou 'n prins. Jou lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is jy bang nie, om wat sê ek nou? Jou pa is die koning, onthou. Nooit vergeet nie, die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, man, dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning, onthou. My pa is die koning, onthou. My pa is die koning, onthou. Net voor Annika aangaan, kom staan gee by my. Staan gee by my, kom staan die bo, kom. Ek het nou amper in trane uitgebaas, en weet jy wat, hierdie laaitjie kom na my toe. Ek kon gee my 'n druk en hy sê vir my gelukkige Vadersdag, en weet wat doen hy? Hy gee hierdie pakkie chips vir my. Want ek weet hy kry swaar, hulle kry swaar. Hy is bereid om dit vir my te gee. Toe sê ek, nee, is nou nie my cup of tea hierdie nie. Maar ek waardeer het, dus hoekom toe gee ek het terug vir hom. Broeder en suster, dis hoe ons moet wees. Laat hy, wat hy nou vanoggend gedoen het, vir ons 'n voorbeeld wees. Ek sê vir jou hoor, ek is baie trots op jou. Ja, as sy. Dankie Annika. Okay, ons nog so 'n paar goedjies. Voor ons by elke pappa uitkom, ek wil gou vra dat ons
gemeente se hoofpappas, ons pastore, gou vinnig hier voor by my kan kom staan. Pastor Wiets, dis jy ook. Pastor Org, Pastor Konrad. En ek wil gou, waar Pastor Bianca, as jy my gou kom help asseblief. Nie net is hierdie 5 pastore paas by die huis nie, maar hulle is pa by die gemeente ook, en ek dink hulle staan in as paas vir so baie mense, en ons het net ietsie baie kleins gekry vir julle spesifiek, om net vir julle dankie te sê, vir julle toewyding aan julle gesinne, aan die gemeente, en vir alles wat julle vir ons beteken. Ek dink hier is baie mense wat nie paas het nie, wat na julle toe opkyk. En nog nooit het julle iemand weggewys of nee gesê vir 'n drukkie nie. Selfs Pastor Japie, wat nie altyd 'n drukkie mens is nie, het nooit nee gesê nie. En ons waardeer julle, ons as gemeente waardeer julle verskriklik baie, en veral vir julle 4, hoe baie julle vir pastor, nee, vir julle 4, hoe baie julle vir pastor Andries bystaan. Vir jare het hy dit alleen gedoen. En kan ek julle sê, dit het 'n impak op ons gehad. Dit het 'n impak op ons as gesin gehad, op ons as kinders gehad. Dit was moeilik en die druk was erg. So van my kant af waardeer ek julle so baie, want dit maak sy lewe soveel makliker. Dat hy ook net, jy weet, as hy nou moet op vakansie gaan, dan weet hy kan die gemeente in julle hande los. Terwyl hy al die jare is hy bang alles val uit mekaar uit as hy net eendag afvat. So ons waardeer julle ongelooflik baie, en ons as gemeente wil net vir julle dankie sê vir alles wat julle doen. Julle kan maar gaan sit. So ek klaar vir die paasgebed. Ek voel nou nie, dis nodig met nou weer te doen nie. Wat is my papier? Pastor Andries, wat is my papier wat op die, wie is dit? Okay. Dat was op die kansel. Dis okay. Ek weet nie wie almal laas jaar hier was nie, maar ek weet nie of julle kan onthou nie, ek het 'n liedjie vir my pa geskryf. En ek wil hom weer doen die jaar, maar ek gaan hom nie self speel nie. So hierdie is spesiaal vir pappa. As ek nie vir pappa kyk nie, is omdat ek nie wil huil nie. So as ek daar kyk, dan weet julle hoekom. Dankie Tannie Almarie. So luister asseblief na die woorde. Julle gaan 'n paar goed hoor wat hy in sy preek gesê het. Want dis wat dis dinge wat hy altyd sê. Was klein met klanke nog rou, toe het jy my geleer om op die Here te vertrou. Jou gitaar het my gelei om vir mense te sing in 'n taal van 'n siel wat God aanbid. Jesus se liefde skyn in jou oë, jy gee altyd raad. Met 'n stem wat nooit skroom. Hou vas aan die Heer, is wat jy altyd sê. Jy het my laat glo
gebed. Jy was altyd daar, jy het my hart bewaar. Toe die wêreld my laat val, het jy my opgetel. Het my die pad gewys, my altyd aangejuig. Wat lief vir jou, ek hoop jy is trots op my. Jy sê ek in my huis, ons sal die Here dien. Jou lewe roep nog steeds die woorde uit, 'n lied van geloof tot in ewigheid. Op jou knieë het jy my gedra in gebed. Nou staan ek hier op jou geloof se fondament, elke lied, elke woord en elke noot. Jou nalatenskap leef in my voet. Jy was altyd daar, jy het my hart bewaar. Toe die wêreld my laat val, het jy my opgetel. Het my die pad gewys, my altyd aangejuig. Wat lief vir jou, hoop jy is trots op my. Ek hoop jy is trots op my. Maak nie saak wat ek vra, as ek struikel langs die pad, draai jy my saam. Jy gaan ons vorentoe lei, aan Jesus se sy. Papa, ek's lief vir jou, jy beteken baie vir my. Dankie julle. Ek gaan nou vra dat elke papa asseblief sal opstaan, dat ons julle kan sien. En julle word baie bederf vandag. Van die gemeente se kant af, ek wil die sissies gou vorentoe nooi wat ons gaan help uitdeel. Sal Tannie Almarie vir my daai prentjie kan opsit? Is hy daar? Okay, dan sal hom nou uitsort. Dan het ons ietsie van die kinderkerk af ook. Ons wou nie net dat die kinders vir hulle eie papas iets maak nie, maar hulle het baie hard gewerk vanoggend om vir elke liewe papa ietsie kleins te maak. So ek wil vra van die maatjies, wie gaan my help? Wie gaan my help? Kom staan nie so. Kom staan nie so. Okay, julle het nou 'n baie belangrike werk, né? Okay. Ja, julle moet almal my help. Tannie Melanie, julle gaan nou kyk, sien julle al die ooms wat hierso staan, né, is papas. So julle moet asseblief vir my na elke papa toe gaan en vir hulle 'n kaartjie gee en vir hulle 'n drukkie gee. Nie net julle eie papas nie, né? Al die papas wat hierso staan, so moet seker maak elkeen kry 'n kaartjie. Juffrouens, julle kan ook help asseblief. Dan okay, julle kan so lank begin uitdeel terwyl ek praat. Dankie my liefie, kom weggooi. Dan, julle kan ook vir my so lank die geskenkies uitdeel. Julle sal sien, die geskenkies wat ons vir julle gekry het hierdie jaar, dis 'n sleutelhouertjie, maar dis nie net 'n gewone sleutelhouertjie nie. Daarso, ek sien hy het afgesny. Ek sal die prentjie op die groep stuur. Maar dit is 'n foonhouer. Okay? Okay, hy lyk so, hy lyk so. Waar kan ek hom sit? Ek gaan hom hierso sit. Okay, so as julle op julle fone wil rugby kyk of die kerk stream, kan julle hom op die houertjie sit sonder dat hy omval. Okay, ek sien hy sny 'n bietjie af daar, so ek sal dit stuur op die groepe dat julle kan sien hoe dit werk. Maar jy sit net jou foon in die gleufie, dan is hy regop. Ander manier op ook. Okay, so as julle wil video's kyk, papas, as julle geskenkies gekry het, kan julle maar so lank sit, dat ons net seker maak almal kry.
Ja, as jy 'n geskenk en jou kaartjie gekry het, kan jy sit. Dat ons net seker maak al die papas kry 'n geskenkie. En maatjies, as julle klaar ook uitgedeel het, kan julle gou-gou by mamma en pappa sit. Okay, is hier iemand wat geskiep is? Is hier 'n papa wat nie gekry het nie? 'n Kaartjie van die kinderkerk en 'n geskenkie van die gemeente se kant af. Okay. Ek dink almal het. Maatjies, julle kan dan maar kom sit. Of hier voor of julle kan by julle mammas en pappas gaan sit. Moet seker maak almal het gekry. Ja, het elkeen van die kerk en van die kinderkerk 'n geskenkie gekry. Is iemand oorgestaan? Nee. Okay. Ek wil dan net vir ons afsluit, wil ek gou-gou vra al die maatjies, nê? Na kerk moet julle gou hier na die hoek toe kom want ons het vir julle sweeties. Okay? Omdat dit ons afsluiting is, maar ons wou nou nie dat julle dit alles nou opeet nie. Nou luister my liefie. Nee, ons gaan nou afsluit. Ons gaan gou sit. Sit op by oupa. Ek wil aan dankie sê vir almal wat hier was vanoggend. Sit hier by my. Dis reg. Dankie vir almal wat hier was. Pastoor Bianca, ek wil vra of jy vir ons sal kom afsluit met gebed vir al ons papas. Sodat julle 'n geseënde dag verder sal hê en onthou asseblief hoe baie julle vir ons beteken. Ons nooi julle uit volgende Sondag. Sal weer lekker diens. Die kinderkerk sluit wel vandag en is omtrent 'n maand. Wat die vakansie is lekker lank. Sterkte ouers. Maar baie dankie. Dankie vir almal wat hier was. Mag die Here julle seën. Pastoor Bianca, sluit asseblief vir ons af met gebed. Baie dankie. Kom ons sluit die oë. Dankie dierbare Here vir hierdie wonderlike dag wat U vir ons gegee het, Here. Ek vra dat U met elke ouer vandag sal wees, Here. En ons dink aan die paas, Here, dat U dit vandag geseënd sal wees, Here. Dat hulle die liefde kan ervaar, Here, en dit kan uitleef aan die kinders en aan hulle vrouens. Dankie, Heer, vir U liefde en U genade, Here, en dankie, Here, vir U beskerming. So bid ek nou die seën ook, Here. Mag die liefde van God die Vader, die genade van die Here Jesus Christus en die samesyn van die Heilige Gees met elkeen wees. Amen. Prys die Here. Nou broeder en suster, baie dankie dat u hier was. Ek wil net dankie sê vir hierdie pragtige gebare en kinderkerk en vir die sissies. Daar is koffie en tee nou na die diens. So ons gaan lekker saam kuier, die van u wat kan. Ek wil net vir u noem, daar's weer van hierdie bandjies beskikbaar. Ek het weer 'n paar gekry. Dis R10 elk vir hierdie. Daar is van die materiale wat herstel, wat kan stel. Hulle is R15, so u is baie welkom. Shamaine is hier voor. Hier in die hoek sal sy wees, of hier voor, want in die hoek moet die kinders net hulle sweeties gaan haal. So al ons kinderkerk oukies, julle kan gaan sweeties haal. Heerlike dag vir elkeen, onthou ook, vir die vrouens wat nog na die tee toe wil kom, is welkom om die kaartjies te kom bespreek. Baie dankie.